Weer iets splinternuuts. Destination Galaxy. Na die bou van die vorige Destination Inspiration het die Galaxy ontstaan. Die Galaxy is presies op die vorm van die Inspiration. Die verskil is hy het nie 'n tafeltjie nie. Hierso is net 'n kombuiskassie. Ook die volgrootte yskas, die bed wat die kopstuk na die neus toe wys. Hierso, die kliënt wou kassies daar hê. Ons doen dit enige tyd. As gevolg van die kombuis wat uitgly, het dit veroorsaak dat hier 'n ekstra sitplek kom. 'n Gemaklike spieelkassie vir haardroërs, hareblaas ensovoorts, met die muurprop binne in die kas vir die haardroër. In die kleurkeuse is daar swart ligreëling. Soos julle kan sien, splinter nie, die plastiek nog af. Die klerekaste het liggies binnekant en hangspasie aan die onderkant en dan die teenoorgestelde kant ook. Vir pa en vir ma aparte kaste links en regs. In die geval het die kliënt gevra vir 'n televisie daar, en iets wat ons nog nooit gedoen het nie, is die blou liggies onder die bed. In die geval die doodnormale toilet vir karavane, 'n kas net bokant, goeie ligte, goeie spieël, ordentlike volgrootte stort, wasbakkie in keramiek, buite kombuis, lekker stewig om ietsie op te sit, muurproppe indien jy sou wil 'n Snappy Chef inprop, koffiemasjien ensovoorts. Daar's ook muurprop. En dan die bekende Destination soft close wat die laaie toehou. Neuskas voor wat 'n tent kan vat. Nog 'n stoorplek hier. En dan aan die agterkant die dubbel openinge onder 'n kattebak vir stoele, tafels ensovoorts, en dan daarbo wat oop bly wanneer jy kamp. Ons sit elektriese geisers en gasgeisers in. Hierdie een is elektries. Waterpompe vir instandhouding baie maklik. Die is ons trotse nuwe Destination Galaxy.